Goeiedag aan al ons koringprodusente. Ons is vandag hier op Brits besig om een van ons P3 proewe te stroop. En ek wil net 'n bietjie gesels oor wat doen Pannar met ons koringpakket en wat maak ons produkte bietjie anderste. Eerste ding is ons aanbevelings vir planttyd. Ons beveel aan jy plant vroeg. Vroeër jy plant, hoe beter. En ons beveel aan dat jy 'n laer saaidigtheid gebruik. Ons het al ons proewe hierdie seisoen 65 kg geplant en die opbrengste lyk besonder goed. Daarmee saam, met jou vroeë aanplanting, werk dit as 'n wenresep. Waarom sê ons ons moet laer saaidigthede plant? Eerstens, jy wil jou plant spasie gee om soveel as moontlik halms te maak. Hierdie is lente tipe korings, hulle is geneties vas dat hulle sal stoel en hulle halms kan produseer. Ons telersproewe word geselekteer dat geen plant minder as 14 halms vorentoe sal beweeg nie. Goed, so nou het jy 'n plant met meer halms. Daar's vir hom meer plek in die grond om te groei. Hy gaan minder maklik omval. Sy nutriënte is beskikbaar, sy watergebruik is beter en dan kry jy ook 'n verlenging van blomperiode. Hoe werk daai blomperiode? Wel, jy het jou hoofaar, jou sekondêre aar, jou tersiêre are en jou naare. Hulle almal blom op verskillende tye. Dit versprei jou risiko as jy 'n besonderse hitte by kry of 'n tekort aan water kry, maar ook spesifiek in die geval van koue skade. Indien jy so koue skade kry, dan buffer dit jou teen 'n groot risiko. Impak op hierdie koring op 'n laer saaidigtheid met meer halms, meer are per plant is jou opbrengsverlaging as gevolg van koue skade glad nie so groot nie. Miskien is terug net tyd om by te gaan. Verder op ons koringpakket kan ek julle meedeel dat ons besonder 'n goeie siektepakket saam met hoë opbrengskultivars het. Ons het 'n wye reeks, ons het ons langgroeiers, ons goeie staatmaker medium groeiers en ook ons vinnige groeiers wat spesifiek vir spesifieke areas vrygestel is. Praat dan gerus met jou Pannar verteenwoordiger naaste aan jou of jou landboukundige om meer inligting van ons koringpakket te kry en dan sien ons julle weer voor volgende jaar se winter. Baie dankie.